So dankbaar dat ons weer op hierdie manier kan saamwees rondom Godse woord en in sy naam hier tydens ons Pinkster reeks dienste. En natuurlijk Sondag is dan Pinksterfees, reg oor die hele ganse Christelike kerk sal Pinksterfees gevier word Sondag. En dan is ook die amptelike afsluiting van hierdie reeks wat ons in hierdie week het oor die boek Handelinge. So, baie welkom en ons is baie dankbaar dat jy saam met ons hier ingeskakel is. Kom ons nader nou tot die Here in gebed. Hoe lief het ons die wonings, Here Almachtige. Ons versmag van verlangen na die tempel van die Here. Met alles wat in ons is, wil ons jubel oor die levende God. Dit gaan goed met die mens, vir wie jy huis het thuiste is. Hulle hou nie op om jy te prijs nie. Dit gaan goed met die mens, wat sy kracht in jy vind, en graag na die tempel toe gaan. Vir hulle gaan daar fonteine oop, wanneer hulle dier een dorre laagte trek, en die vroeë reens sy seëninge bring. So roep die psalmdigter dit uit, in Psalm 84, onder die inspiratie van die Heilige Gees. En Here, en ons wat op hierdie manier vandag saam is, in hierdie virtuele diens, wil ook hierdie woorde ons gebed, ons uitroep, ons belydenis kom maak. Al is ons nie fisies saam in 'n kerkgebou nie, Here, is ons, soos die Bybel sê, alle gelowiges tempels van die Heilige Gees. En daarom is ons saam rondom die woord en ons dankie vir 'n wonderlike week van dienste en die fees van Godse woord. Mag dit ook nou so wees en Sondag, wanneer ons die uitstorting van die Heilige Gees saam met die ganse Christelike kerk herdenk. En open die woord ook nou vir ons hier uit Handelinge hoofstuk 8. Bid ons, o Vader, uit genade en sodat Jesus in die sentrum van ons diens mag staan. Mag dit so wees. In sy naam. Amen. Kom ons sing nou saam uit lied 203 en ons sing daarvan die eerste 2 verse. Ons gaan nou saam lees uit die onfeilbare woord van die Here, andermaal dan nou uit Handelinge, en ons kom nou by Handelinge hoofstuk 8. Handelinge hoofstuk 8. Ons lees die eerste 25 verse van Handelinge 8. Ek nooi u om saam met my te lees, indien dit enigszins moontlik is, lees asseblief saam met my Handelinge 8, andersins kan u net luister
met alle eerbied gefokus op God se woord. Handelinge 8, die eerste 25 verse. Ook Saulus het hierdie moord, dit is natuurlijk Stefanus se steniging, goedgekeur. Daar die dag het daar een gewewige vervolging van die gemeente in Jerusalem begin. Al die gelowiges behalwe die apostels is uit mekaar gejaag en verstrooi oor die gebiede van Judea en Samaria. Godvreesende mense het vir Stefanus begrawe en daar is baie oor hom gerou. Saulus het die kerk probeer uitroei en hy het van huis tot huis gegaan en mans en vrouwens laat uitsleep en hulle in die tronk laat sit. Die gelowiges wat uit mekaar gejaag is het so ver as wat hulle gegaan het die evangelie verkondig. So het gebeur dat Filippus by 'n stad in Samaria gekom het en Christus daar verkondig het. Toe die mense hoor wat Filippus verkondig en die wonder sien wat gebeur, het hulle aandagtig na sy prediking geluister. Bose geeste het met 'n groot geskreeu uit baie mense uitgegaan en baie wat verlam en krepel was, is gesond gemaak. Daar was groot blydskap in daardie stad. In dieselfde stad was daar 'n man met die naam Simon wat die inwoners van Samaria met sy towerkunste verstom het. Hy het daarop aanspraak gemaak dat hy iets besonders is en almal klein en groot het hom aangehang en gesê hy is wat ons die groot krag van God noem. Hy het 'n aanhang onder hulle gekry omdat hy hulle oor 'n lang tydperk met sy towerkunste verstom het. Maar toe Filippus die evangelie van die koninkryk van God en die naam van Jesus Christus daar verkondig het, het hulle gelowig geword en mans sowel as vrouens is gedoop. Selfs Simon het gelowig geword en hy is gedoop en Filippus het hy oral vergesel. Hy was verstom oor die groot tekens en kragte wat hy sien gebeur het. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat die mense in Samaria die woord van God aanvaar het, het hulle vir Petrus en Johannes daarheen gestuur. Die het toe gegaan en vir die mense daar gebid dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want die Gees het nog nie op een van hulle gekom nie, hulle was nog net in die naam van Jesus gedoop. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle die Heilige Gees ontvang. Toe Simon sien dat die mense die Heilige Gees ontvang as die apostels vir hulle hande oplê, het hy vir hulle geld aangebied en gesê, "Gee vir my ook hierdie bevoegdheid sodat elkeen wat ek die hande oplê die Heilige Gees kan ontvang." Maar Petrus antwoord, ga na die verderf met jou geld en al. Dink jy, jy kan die gawe van God met geld koop? En hierdie werk is daar nie vir jou plek nie, want jou gesindheid teenoor God is nie reg nie. Bekeer jou van hierdie dwaling en bid tot God. Miskien sal hy jou hierdie gesindheid van jou hart vergewe. Ek sien jy is deur afguns vergiftig en deur die sonde verstrik. Toe sê Simon vir die apostels, bid julle toch vir my tot die Here, sodat niks van wat julle gesê het my tref nie. So die apostels dan kragtig getuienis gelewer en die woord van die Here verkondig. En hulle het na Jerusalem toe teruggegaan en onderweg die evangelie in baie dorpe van die Samaritane verkondig. Ons lees dan net tot sover uit die woord van die Here uit Handelinge hoofstuk 8. Net om vir u te herinner, Handelinge hoofstuk 1 vers 8 is eintlik die as waarom die hele Handelinge wiel draai, sou ons kon sê. In Handelinge 1 vers 8 het die Here Jesus beloof voor sy hemelvaart en gesê: "Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in Judea, sowel as in Samaria, tot by die uithoeke van die wêreld." 'n Proses wat eers by die wederkoms van die Here Jesus Christus tot 'n einde sal kom. Ons is vandag met ander woorde nog steeds deel van die vervulling van daardie belofte van die Here Jesus. Maar die boek Handelinge is die aanvanklike getuienis van hoe die Here begin het om daardie woorde stap vir stap vir stap te vervul. En daarom is hoofstuk 8 ook so belangrik wat ons nou gelees het, want hier word die eerste grens oorgesteek. Die evangelie versprei nou buite die Joodse land na Samaria. Streng gesproke is hoofstuk 7
wat ons in die vorige boodskap behandel het, eintlik die belangrikste sleutel. Want daar sal jy onthou, indien jy die boodskap gekyk het, sal jy sien, sal jy onthou hoe Stefanus se toespraak, wat eintlik 'n Ou-testamentiese katekese les was, hoe Stefanus daar leer dat Jesus die nuwe tempel is. Mense hoef nie meer na Jerusalem of na die gebou, die tempelgebou te kom om God te leer ken nie, maar hulle moet na Christus toe kom, waar hulle ook al is en wie hulle ook al is. Dit, hy, moet aan al die nasies verkondig word. En nou, in die volgende hoofstuk, hoofstuk 8, begin dit nou daadwerklik gebeur. Soos Jesus gesê het, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees hier in Jerusalem sowel as en dan begin hy met die weier sirkels Samaria en Judea en hier in hoofstuk 8 gaan daai eerste grens nou oop en gaan hulle oor in Samaria. Maar is interessant hoe dit gebeur, nê? Baie interessant. Kyk indien dit van die gelowiges in Jerusalem moes afhang, dan sou dit glad nie gebeur het nie. Want hulle het hulle absoluut thuis gemaak in Jerusalem, in die eerste gemeente, in die plek waar die eerste gemeente begin het. Daar in Jerusalem was daar herlewing en daar was so baie werk om te doen. Daar was soveel mense wat nog bereik moes word, vooral Jode en ander nasies. En die apostels was daar. Die goeie prediking was daar. Die fondasie is daar gelê deur die apostoliese bediening. Dis so lekker in Jerusalem. Dis net logies dat almal daar sou wou neskop en hulle het dit ook gedoen. Maar onthou, dit was God. Dit was die Here Jesus Christus wat in hoofstuk 1 vers 8 'n belofte gegee het en daarom is dit ook hy wat dit sou waar maak ten spyte van die mens. Al moes hy ook dan onaangename middele gebruik om dit waar te maak. En dis letterlik wat nou gebeur. Ons het eintlik gesien hoe dit begin gebeur in hoofstuk 7 met die steniging van Stefanus. En nadat Stefanus gemartel en doodgemaak is, met klippe doodgegooi is, het daar 'n verskriklike hewige vervolging onder die gelowiges losgebars. Is asof Stefanus se stediging die groen lig was vir verdere en verdere en verdere vervolging van Christus se volgelinge. En 'n man met die naam van Saulus was die voorbok hierin. Hy keer dit goed dat Stefanus doodgemaak word vir Christus. Hy dink by homself hierdie luis van 'n Christen. Goed so man, weg met hom. En Saulus gaan daarna na ander gelowiges, baie ander gelowiges se huise en sleep hulle tronk toe. Sake gaan rof. Dinge is rof en die gelowiges ly ontsettend swaar daar in Jerusalem. En die gevolg hiervan was dat hulle moes vlug. Hulle moes vlug. En sodoende versprei hulle tot ver buitekant Jerusalem en steek ook daar die eerste belangrike grens oor. Op die ou einde het omtrent net die apostels in Jerusalem oorgebly, sou 'n mens kon sê. Maar kyk nou wat gebeur. Soos wat die mense versprei, soos wat die mense verder uitgaan, verkondig hulle, letterlik getuig hulle van, letterlik deel hulle met ander die woord van die evangelie. 'n Mens kan dit vergelyk met 'n klomp gloeiende kole in 'n bak wat mekaar se naby het. Daai kole lê en gloei lekker daar in die bak. Hulle geniet mekaar se nabyheid en hitte. En dan kom iemand met 'n graaf en hy skep die kole en hy gooi die kole in alle rigtings en soos wat die kole oral val, soos wat die kole oral dan grond vat, steek dit die gras aan die brand en veroorsaak 'n klomp vuurtjies.
soos wat die gelowiges buitekant Jerusalem versprei word as gevolg van die man met die graaf. Dis die vervolging onder die Christene. Stig hulle vuurtjies, getuig hulle van die redding in Christus, verkondig hulle die Godse woord uit die Ou Testament en wys hoe dit in Christus vervul is. Ongelukkig was dit met ander woorde dus nodig dat daar nou eers slechte tye moet kom, dat daar nou eers vervolging moes kom, alvorens dit nou kon gebeur. Maar achter dit staan die lewende soewereine Here en is hy besig om 1 vers 8 daardie belofte te vervul. Hoe anders sou hulle uit hulle gemakzone in Jerusalem kon kom om die evangelie na die onbereikte mense in Judea en Samaria te neem? Hoe anders? Vervolging was nodig om hulle uit te kry uit hulle gemakzones. En toch moes hulle baie wanhopig gewees het. Toe die vervolging so verskriklik uitbreek teen hulle, want waar's die Here dan nou? Ons het gedink, hy is in beheer. Nou sterwe Stefanus daar, daar die prachtige geestvervulde diaken. Nou sterwe hy daar onder 'n klippe reën en die Here help hom nie eers nie. En allemaal word nou gewelddadig vervolg, hierdie Saulus kom en sleep die kinders van die Here tronk toe. Hoe moet die mens dit nou verstaan? Alles het dan so wonderlik gegaan, sê dit Pinkster. Alles het so wonderlik in die gemeente gegaan. Daar was soveel bekerings, daar was soveel groei. Daar was soveel onderlinge omgee, soveel onderlinge liefde. En nou kom beduivel hierdie vervolging als. Alles is nou deur mekaar. Alles spat uit mekaar. Nou word mense gedwing om hulle huise te verlaat, om hulle woonplekke te verlaat. Wie gaan oorbly in die gemeente? Hoe gaan ons dit oorleef? Waar is God? Waar is sy beloftes nou skielik? Hoe moet 'n mens toch die Here se weë verstaan, verhale, en toch, was die Here God, liewe vriende, in volle kontrole. Hy was besig om te oorwin. Hy was besig met 'n massiewe oorwinningstog. Hy was besig om 1 vers 8 te vervul. Hy het woord gehou. En kyk hoe bonatuurlik is dit nou, vriende, dat daar die verstrooide mense oral van Christus gaan getuig en die kerk massief uitbrei. Dat hulle nie in selfbejammering verval en in ellendige depressie verval nie, maar dat hulle preek, dat hulle die evangelie boodskap versprei. Dit is voorwaar die bonatuurlike greep waarna ons verwys het in die vorige boodskap. Dit is die bonatuurlike greep van die Heilige Gees op mense se lewens. Dit is presies dieselfde greep wat hy vandag nog uitoefen. Prys sy naam. Die Here het kontrole. Die Here het nie net kontrole nie, die Here het ook oorwinning oor onverstaanbare, onlogiese omstandighede en oor wanhopige twyfelvrae en oor onregverdige lyding wat Christene ly en oor die natuurlike neiging van die mense hart om te kla en om te murmureer. Hy omskep dit alles tot geleenthede om van sy naam te getuig. En dis nie maar net mooi praatjies nie, liewe vriende, dis onomwonde die getuienis van Handelinge 8 se aanvangsverse. Maar weet jy, Handelinge 8 praat van nog 'n groter wonderwerk. En dit is, luister nou goed, dit is dat spesifiek Samaria met die woord bereik word en dat juis die Samaritane tot geloof in Jesus Christus kom. Nou vir ons wat vandag lewe natuurlik hier in die 21ste eeu sê dit niks. Maar in daardie tyd was dit 'n geweldige ding, want die Jode en die Samaritane het mekaar absoluut verpes. En dit terwyl hulle eintlik familie van mekaar was.
As jy nou wil praat van discriminatie, hier is dit erg. Die Samaritane was die nakomelinge van die 10 stammen van Israël, wat 700 jaar tevore na Assyrië in ballingskap weggevoer is en wat nooit weer teruggekeer het na hulle land nie. Hulle het later verbaster, hulle het in bygeloof verval, hulle het in valse godsdienst verval, hulle was bezig met toorderij en okkulte. Ons sien dit hier by Simon die tovenaar in hierdie hoofstuk, vir wie hulle soveel achting gehad het. En daarby kon hulle en die jode mekaar nie verdra nie. Die rasse haat, vriende, die discriminatie en die haat tussen rasse, wat deel was van die Suid-Afrikaanse samelewing en heel waarschijnlijk nog steeds is, is kinderspeletjies teenoor wat daar gebeur het. Geen wonder dat Jesus' disciples nie hulle oë kon glo toe hulle sien hoe praat hy met 'n Samaritaanse vrou in Johannes 4. Daarom het Jesus die gelykenis van die barmhartige Samaritaan vertel en het soveel trefkrag gehad, omdat het juist 'n Samaritaan was wat met barmhartigheid uitgereik het na 'n Joodse man wat die rowers oorval is. Nou kan 'n mens die krag van die Gees en 'n mens kan die krag van die woord sien, vriende, wanneer verloste Jode, Christen Jode, nou die evangelie juis na Samaria neem en talle van hierdie Samaritane sommer, kan ons amper sê, so makkelijk tot geloof kom in Christus, die Messias. Hulle was agterdogtig en hulle was vyandig teenoor hierdie klomp Jode se getuienis en tog oortuig die boodskap hulle. Hulle gee stip aandag, byvoorbeeld hier, wanneer Filippus preek en wanneer die Gees van die Here wondertekens verrig. Mens kry die indruk dat die vyandigheid en die haat en die verblinding van hulle valse godsdienst en die verblinding van bose magte wat deur daardie towery en deur daardie okkulte oor hulle oë verblind het, dat het net eenvoudig pad gee voor die blye boodskap wat Filippus preek. Dis 'n wonderlik verwoorde. Mens kry die indruk dat het sommer net so gebeur, so maklik gebeur. Hierdie Samaritane keer na die Here toe. Hulle keer na die Here toe. 'N merkwaardige herlewing vind hier plaas. Die eerste grens word oorsteek. Die Here oorwin die heidendom. En ook daar is hy in beheer. Dis 'n groot bemoediging, liewe vriende, veral waar ons dikwels nie hoop het vir sommige mense nie. Ons kan nie dink dat het moontlik kan wees dat so en so of dat hierdie of daardie bepaalde persoon tot redding in Christus kan kom nie. Hoe sal mense wat vasgevang is in valse idees, valse godsdienste, valse filosofieë ooit kan reageer op die eenvoudige, op die eenvoud van die boodskap van Jesus Christus? Hoe sal mense in die moslimlande ooit positief kan reageer? En toch sien ons dit hier in Handelinge 8 gebeur het voor ons eie oë. Dit kan gebeur. Die Gees deur die woord openbaar 'n verstommende krag. Kan ek dit weer sê? Die Heilige Gees deur die woord openbaar 'n verstommende krag. En dit het nog nooit verander nie. Ook die apostels in Jerusalem het daar die berigte gehoor en hulle was stom geslaan toe hulle hoor wat in van alle plekke Samaria gebeur. Onmiddellik stuur hulle vir Johannes en Petrus soontoe. Want dit is belangrik dat die Samaritane, en nou moet ons baie mooi konsentreer, dit is belangrik dat die Samaritane se Christelike geloof dieselfde moet wees as die ware, authentieke, Christelike geloof wat die apostels geleer het. Enige weergawe van die Christelike geloof wat nie apostolies is nie, is verkeerd. Onthou,
Hier word nou, en dit is verskriklik belangrik om dit te sien, hier word nou 'n bepaalde grens oorgesteek, 'n nuwe voorheen onbereikte mensegroep word nou met die evangelie bereik. Nou is het belangrik dat hulle die apostelse leer moes aanvaar en moes erken dat hulle self voorheen verkeerd was. Hulle was nie vry om te glo en te leer en te preek wat hulle wil nie. Daar is net een autentieke Christelike geloof en dis wat die apostels geleer het. En omdat 'n grens oorgesteek word, omdat 'n nuwe area nou bereik word, is het byna asof Pinkster, die gawe van die Heilige Gees, herhaal word. Dit kan nie herhaal word nie. Ons weet dat Pinkster, die koms van die Heilige Gees op Pinkster, kan nie herhaal word nie. Dit is onherhaalbaar, net soos wat Jesus sy geboorte en sy kruis en sy opstanding en hemelvaart onherhaalbaar is. Maar hier bewerk die Here dit so, dat het as het ware een tweede Pinkster is, so dat allemaal met zekerheid kon weet, hierdie nieuwe gelowiges uit die heidendom is nou waarlik deel van die kerk, deel van die christelike geloof. Daarom gebeur het dat, nadat die Samaritane reeds tot geloof gekom het, die apostels vir hulle daar aankom en vir hulle kom hande oplê en die gees op hulle kom met manifestasies. Dit was 'n bevestiging, omdat daar 'n grens oorgesteek is, 'n nuwe gebied van die Handelinge 1 vers 8 model bereik is met die evangelie. Dit was 'n bevestiging dus dat hulle ook nou deel is en deel het aan die ware kerk van Christus. Die kloof tussen die Jode en die heidene, die nie-Jode is oorbrug. Hierdie Samaritane mag aanvaar word as werklike broers en susters in die geloof. Hulle het hulle eie Pinkster gehad, met ander woorde. En mens sal nêrens anders in die Nuwe Testament, luister mooi, jy sal nêrens anders in die Nuwe Testament lees, dat 'n mens tot geloof in Christus kom, en dan daarna, 'n tyd daarna, eers die Heilige Gees ontvang nie. Nêrens nie. Die leer van die hele Nuwe Testament is baie, baie duidelik, dat die oomblik wanneer 'n mens tot vertroue in Jesus se dood en opstanding kom, ontvang jy die Heilige Gees in al sy volheid. Die twee gaan saam. Dit geld vir alle gelowiges. Die idee van 'n sogenaamde second blessing, om lank nadat jy al 'n Christen geword het, die Gees op die een of ander manier te ontvang, is vreemd aan die Nuwe Testament. Johannes 7 vers 39 sê baie duidelik, die wat glo, die wat tot geloof in Christus die Messias kom, ontvang die Heilige Gees. En jy kan ook daarby lees 1 Korinte 12 vers 13. Maar is dit nie 'n second blessing teologie wat hier in Handelinge 8 geleer word nie, kan 'n mens vra. Bots Handelinge 8 dan nie op 'n manier met die hele res van die Nuwe Testament nie? Handelinge 8 laat my so onrustig voel wanneer ek dit lees. Sê nou maar net ek mis iets. Nee, vriende, dit gaan hier oor die belangrike simboliek, luister, dit gaan oor die belangrike simboliek, die stempel van goedkeuring van die Here, dat hierdie grens na die heidense halfjode is wettiglik oorgesteek. Hier is die stempel, en hier ontvang hulle as het ware 'n tweede Pinkster. En toch verloop alles nie so seep glad nie, nee. Al die nuwe Samaritaanse gelowiges se bekerings was nie eg nie. Byvoorbeeld die van Simon die tovenaar. Ook hy het Filippus se prediking geglo, sê vers 13, maar die latere praktiese vrug in sy lewe het bewys dat dit 'n valse bekering was, dat hy valslik geglo het. Sy gierigheid en sy beheptheid met mag het nog steeds op die troon van sy hart regeer, net soos wat dit voorheen was.
As tovenaar het hy altyd die mense aan sy voete gehad met al sy bonatuurlike vermoëns en kragte en hulle het hom vereer en asof hy 'n goetjie is. En nou toe hy sien hoe die Heilige Gees op mense kom met handoplegging van die apostels, wou hy ook daai mag besit om dit te kan doen. Hy sou dit selfs met geld koop indien hy kon. Hy loop hom echter vas in Petrus se skerp woorde. Dis asof Petrus besef, kyk, met hierdie man sal ek moet reguit praat. En daarom sê Petrus, jy is verslaaf aan bitterheid en sonde. Jou hart is nie reg, jy kan maar glo soos jy wil, maar jou hart is nie reg voor God nie. Mag jou geld saam met jou hel toe gaan. Bekeer jou en bid tot die Here. Petrus gee nie om of hierdie man Simon sogenaamd tevore tot geloof gekom het op grond van Filippus se prediking nie, want die ou tovenaar pronk nog steeds daar waar Christus moet wees. Al wat Petrus weet is om vir Simon te sê, as jy nie saam met jou geld wil hel toe gaan nie, beter jy bitterhaastig bekeer. Dit beteken omdraai na God toe. Simon was geen buitengewone erge sondaar nie. Die stuk heidendom wat in sy hart vasgesit het, sit by ons allemaal. Namelijk om self 'n soort goetjie te wees en Here Jesus as 'n spaarwiel in ons kattebak te bere. Vir wanneer hy nodig is. Vooral om sy seëninge in die hande te kry sodat dit met ons kan beter gaan. Dis hoe alle mense is. So hoe weet 'n mens of jy nie dalk self 'n valse gelowige is? Nee, hoe weet jy dit? Sê nou maar net, ek dink rustig dat ek waarlik 'n kind van die Here geword het, maar ek mislei myself. Hoe sal ek weet? Moet ek eers sondeloos wees voordat ek 'n ware gelowige kan wees? Natuurlik nie, op geen manier nie. 'N valse gelowige, 'n misleide gelowige, glo wel alles in die Bybel. Glo dat daar 'n God is, glo dat Jesus gesterwe het. Maar 'n valse gelowige, luister goed, 'n misleide gelowige, glo met die kop alles wat daar in die Bybel staan, maar het nog nooit by die punt in sy of haar lewe gekom om lewensvertroue regtig oor te plaas op Christus se kruisverdienste alleen vir saligheid nie. En dit vir hom te sê, vir Simon het dit nie werklik oor Christus gegaan nie. Dit het vir hom oor homself gegaan, alhoewel hy die Bybel geglo het en in God geglo het. Al het Simon in God geglo, het het ten diepste nog steeds net oor Simon die tovenaar gegaan. Hy het nooit werklik besef dat hy 'n verlore sondaar is. En sy vertroue geplaas op Jesus Christus se kruis, dood en opstanding, dat dit hom red nie. En daarom het die Heilige Gees nie sy praktiese lewe verander nie. Dis omdat daar nie 'n wedergeboorte was nie, omdat God nooit nog die ware lewendmaking in hom gewerk het tot ware vertroue op Christus nie. Mens kan nie jou vertroue op Christus Jesus stel indien God nie eers vir jou lewend gemaak het uit die sonde en uit die verlorenheid nie. Die vrug daarvan is dat 'n mens jou vertroue op Christus oorplaas. En die vrug daarvan is die veranderde lewe wat daarvan getuig. Dit het Petrus raak gesien. Petrus het dit raak gesien en hom baie reguit aangespreek. Die vraag is nie of u en ek glo nie. Of ons glo dat daar 'n God is en dat Jesus gesterwe het en dat die Bybel waar is. Dis nie die vraag nie. Die vraag is nie of een ek in God glo en in die Bybel glo nie. Die duiwel
sê Jakobus 2 vers 19, glo self al hierdie dinge. Simon die tovenaar het ongelukkig op daai punt vasgehaak. Die vraag is of u en ek ons lewensvertroue regtig oorgeplaas het op Jesus se kruisverdienste vir saligheid. As 'n vrug van die wedergeboorte, as 'n vrug van die lewendmaking wat God werk. Somtyds gebeur dit dat mense se harte wel daar is. Dit is daar. Maar hulle sê dit nooit vir die Here nie. En daarom wil ek vir u aanmoedig in hierdie oomblikke om dit vir hom te sê. Sê dit vir hom. Sê vir die Here dat u vertroue vir die saligheid op hom is. Hy is nie meer 'n spaarwiel vir tye van nood nie. Hy is nie meer die iemand, die persoon wat vir jou moet sien en wat moet sorg dat dit met jou goed gaan in die lewe nie. Hy is die Here van die Here en die Koning van die konings. Selfs al gaan dit hoe beroerd, gaan dit vir jou in jou lewe oor hom. Hom. En u sal wel dra agterkom, liewe vriend, dat die Gees u lewe begin verander. Baie keer gebeur dit prosesmatig. U sal agterkom dat die Heilige Gees u lewe begin verander en dat u begin deel en smaak die oorwinninge van die Here. Iets waarvan ons hier in hierdie wonderlike hoofstuk gelees het. Kom ons dank en bid. Ons dank u Vader dat u in die harte van die uitverkorenes die wedergeboorte werk. Hulle vir wie u voor die grondlegging van die wêreld, soos Efesiërs 1 sê, verkies het om tot kinders van God aangeneem te word in Christus Jesus. En daar is ook die sulkes wat na hierdie boodskap vandag luister, wat hierdie woord gehoor het. Ek bid dat u die lewendmaking werk, Here. Ek bid dat die lewende ware vrug van die Heilige Gees na vore sal begin kom in ieder en elk van almal wat na hierdie woord geluister het, o Here. Dankie dat die woord so helder is, so duidelik is, dat het lewensveranderend is, dat ons in hierdie week daarin kon deel uit die boek Handelinge. O, Heere, ons hart is so vol lof, so vol dank, so vol aanbidding teenoor U, ons Heere en ons God, met danksegging en lof. Amen. Kom ons sing nou saam van lied 280, die eerste twee verse. Bid nou saam om die seën van die Here.
Ons gebed is dat die genade van ons Here Jesus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, ons allemaal mag vergesel, ons levensreis. Amen.